Hierdie boodskap na u toe gebring deur Skatte in die Hemel. Gaan sluit graag by ons Facebookgroep aan vandag. Vandag se skriflesing kom uit Lukas 17 verse 11 tot 19. En op sy reis na Jerusalem het hy deur Samaria en Galilea gegaan. En toe hy in 'n sekere dorp ingang, kom 10 melaatse manne hom tegemoet wat op 'n afstand bly staan het. En hulle het hulle stem verhef en gesê: "Jesus, Meester, wees ons barmhartig." En toe hy hulle sien, sê hy vir hulle: "Gaan vertoon julle aan die priesters." En onderwyl hulle weggaan, het hulle rein geword. En een van hulle, toe hy sien dat hy gesond was, het omgedraai en God met 'n groot stem verheerlik. En hy het op sy aangesig neergeval by sy voete en hom gedank. En hy was 'n Samaritaan. Toe antwoord Jesus en sê: "Het 10 nie rein geword nie? En waar is die 9? Was daar dan niemand onder hulle te vind wat omgedraai het om God te verheerlik, behalwe hierdie vreemdeling nie?" En hy sê vir hom: "Staan op en gaan, jou geloof het jou gered." Vandag se boodskap is getiteld: As ons God nodig het, bid ons. Een mistige nag, baie jare gelede, was daar amper 'n groot tragedie op 'n groot meer gewees. Daar was baie mense op 'n boot wat bedwelmd en dronk was, toe 'n groot ontploffing plaasgevind het en 'n brand op die boot uitgebreek het. Daar was absolute chaos gewees. Gelukkig was daar 'n nabye inwoner wat op die wal gestaan het en gesien wat aangaan. Hy het na die boot toe geswem en die paniekerige mense na die oewer toe gehelp. En wonderbaarlik, al was dit 'n verskriklike toneel en waar baie kon verdrink en verbrand het, het almal tog oorleef. Later die aand, nadat al die slagoffers en noodwerkers vertrek het, het die man by die vuur gesit met 'n eensame verslaggewer en gesels. Na 'n uur lank het die verslaggewer 'n finale vraag gevra. "Wel meneer, is daar enige iets wat jy dalk net wil deel oor hierdie ervaring?" Die man het 'n oomblik daar gesit. Toe kyk hy na die verslaggewer en hy sê: "Ja, nie een persoon het eers dankie gesê nie. Nie een nie." Een interessante aspek van die menslike natuur is dat wanneer ons onsself in 'n wanhoopige situasie bevind, ons uitroep tot God. Ons huil om sy hulp. Selfs skeptiese mense begin bid as hulle ernstige siektes of ernstige beserings ondervind. Wanneer ons God se ingryping nodig het, bid ons soos nog nooit tevore nie. Dan, as God ons baie keer beantwoord en help, vergeet ons om dankie te sê. Vat vandag 'n bietjie tyd om dank aan God en die ander te gee. Hulle verdien dit. En ek is seker jy sal geseënd wees as jy dit aanhou doen. Kom ons bid saam. Ons Hemelse Vader, help ons om gedurig deur dank aan U te gee en U altyd te loof en prys vir dit wat U vir ons al gedoen het. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. As u soortgelyke boodskappe wil ontvang maandag tot Vrydag, sluit aan by ons WhatsApp broadcast groep. Stuur net jou nommer na 072 581 2973.